A2. Daar's 'n rede. Ja, vertel vir ons asseblief, Henry. Nee, ons gee vir die mense eers kans om in die oggend kerk toe te gaan en so. En dan ons is natuurlik oop vir ontbyt vanaf 10:00 die oggend. En dan van 2:00 af is daar musiek wat ons dan elke Sondag live music het. En ja, dan het ons 'n skaapkop en afvaldag so een keer in 4 maande. Julle is baie welkom om te gaan kyk na op Facebook na die Eiland Pub and Grill of Skaapkop en Afval Pretoria, dan sal julle sien daar wat ons daar doen. En dan het ek natuurlik nog die microdot besigheid. So as iemand 'n voertuig moet laat microdot, ek weet daar is, wie weet wat is microdot? Daar is dit. Ek weet daar is na 12 jaar is daar nog nie mense nie, maar as jy 'n voertuig wil uitvoer of 'n ander engine ingesit het, moet hy gemicrodot word. Ja. En ek doen dit, my besigheidsnaam is ID. Hulle kan dit ook op Facebook sien. En mag ek ook wat daar dans hier op Sondag? Ja, sê die, ja. Hulle dans nie op die Sondag, hulle dans op die dansvloer. Okay.